Goeiemôre geliefdes in die Here, weer is ou Theo Schultz vanmôre hierso. Vriende, vandag wil ek met julle aangaan oor die belangrikheid van bloed vir God, of die belangrikheid van bloed in die Bybel. En dan gaan ons ook vandag met julle praat hier in deel 3 oor Jesus se volmaakte bloedoffer. Weet jy, broers en susters, omdat ons God die bloed van 'n onskuldige dier geëis het om die skuldige mense sondes bedek, is daar in die tyd van die Ou Testament, tot selfs in die dae van Jesus, jaarliks der duisende diere geoffer. Maar besef jy, dat al die lammers wat geslag is, al die diere wat geslag was, kan egter nooit die mens volkome vrygemaak het nie. Vir 'n tyd, ja, maar nie volkome en vir altyd nie. Maar in die volheid van tyd het God Almagtig die Vader sy Seun Here Jesus Christus na hierdie aarde gestuur as die lam van God wat die sondes van die wêreld sou wegneem. Dit het Johannes vir ons gesê daar in Johannes 1:29, toe hy besig was mense te doop en Jesus daar aankom om ook gedoop te word, roep hy uit. Hy sê, daar is die lam van God wat die sondes van die wêreld sal wegneem. En weet jy wat? Jesus is die een wie se bloed, die enigste persoon wie se bloed mense kon reinig van alle sonde vir altyd. 1 Johannes 1:7 sê, en die bloed van Jesus reinig ons van alle sonde, ja ook alle ongeregtigheid. Ons is gebore in sonde en in ongeregtigheid. Psalm 51 vers 7. Weet jy, toe Jesus se bloed op die kruis van Golgotha uitgestort is, het daardie een offer, daardie eenmalige offer wat hy gemaak het, vir altyd die mense vrygemaak van sonde. Nou sê die woord vir ons baie duidelik in Hebreërs 9 vers 13 tot 14. En ek lees dit graag vir julle, want as die bloed van stiere en bokke en die as van 'n vers wat die veronreinigd is besprinkel, heilig maak tot reiniging van die vlees, hoeveel te meer sal die bloed van Christus, hy wat homself deur die ewige Gees aan God sondesmet geoffer het, julle gewete reinig van dooie werke om die lewende God te dien. Ja, vriende, weet jy, wanneer jy vir Jesus aangeneem het, dan verklaar die Vader jou regverdig en is jy nie meer 'n sondaar nie. Maar as jy 'n bloedgewaste, geheiligde kind van God, en dan wil jy mos nie meer sondig nie. Jy wil God dien. Jy wil ontslaa raak van al die dooie werke van die vlees. Daarom gee jy jou ook oor aan hom wat gekom het om in jou te woon, om jou liggaam 'n tempel te maak. Jy gee jouself oor aan die Heilige Gees van God. Vriende, daarom het Jesus die Heilige Gees gestuur as helper. Besef jy dat in sy offer, in sy bloedoffer aan die kruis van Golgotha, is al die vereistes wat God ooit gestel het vir 'n onskuldige, volmaakte offer in die plek van 'n ander, volkome vervul. Jesus, die onskuldige seun van God, het as plaasvervanger in ons plek gesterwe. Hy was die volmaakte offer wat in die plek van 'n sondaar mens gesterf het, sodat ons gered kon word, gereinig kan word en met die Vader versoen kan word. Daarom is Jesus die weg, hy is die waarheid en hy is die lewe. Die woord sê, as die Seun jou vrygemaak het, jy waarlik vry. Hy sê, jy sal die waarheid ken en die waarheid sal jou vrymaak, want die waarheid is 'n persoon met die naam van Jesus Christus van Nasaret. Weet jy wat, vriende? Die Israeliete kon nie sommer
maar enige ou offer op enige plek wat hulle wou bring nie. Nee, hulle kon nie sonder enige ou dier vat nie. Daar was duidelike voorskrifte gewees. Hulle moes daardie voorskrifte noukeurig nakom. Kom ons kyk net na 'n paar van hierdie belangrikstes en hoe dit volkome vervul is in Jesus Christus se volmaakte bloedoffer. Heel interessant. Kom ons kyk daarna vandag. Want die Bybel leer vir ons dat die offers wat hulle gebring het, dit moes 'n volmaakte offerdier gewees het, sonder gebrek, sonder enige gebrek. Ek lees graag vir wat die voorskrif is. Jy kan lees daarvan in Eksodus 12:5, maar ek sal vandag net Levitikus 22:18 tot 20 vir jy lees. Hy sê, enige een uit die huis van Israel of uit die vreemdelinge in Israel wat sy offer bring, volgens al hulle geloftes en al hulle vrywillige offers wat hulle aan die Here as brandoffer bring, moet dit so bring, dat julle welgevalle vind, 'n dier van die manlike geslag sonder gebrek, van die beeste, die lammers of die bokke. Julle mag nie iets bring waar 'n liggaamlike gebrek aan is nie. Baie spesifiek. Manlik, sonder gebrek van hierdie verskillende diere, beeste, lammers of bokke. En weet jy wat, Jesus Christus, wat ons noem die lam van God, hy het volkome voldoen aan hierdie vereistes. Lees ek dan vir u weer eens 1 Petrus 1 vers 18 en 19. Julle weet dat julle nie deur verganklike dinge, silwer of goud, losgekoop is nie, maar deur die kosbare bloed van Christus, soos van 'n lam sonder gebrek en vlekkeloos. Wow, dit maak my so opgewonde. As ek hierdie dinge lees en ek kennis opdoen van Jesus, ek leer hom eintlik ken uit die skrif, ek besef wie hy was. Ja, verlosser, wat sy kosbare bloed gegee het. Hy is die lam van God. Maar weet jy, hy was soos 'n lam sonder gebrek, vlekkeloos. Dit meen Jesus was sondeloos. Heel interessant, sê dit ook vir ons dat die bloed van die offerdier moes 7 keer besprinkel word tydens die versoening. Levitikus 16:14 gee dan die voorskrif. Hy sê hy moet van die bloed van die bul neem en dit met sy vinger op die versoendeksel sprinkel. En voor die versoendeksel moet hy 7 maal met sy vinger van die bloed sprinkel. Jy het nou gehoor die woord 7. Nou vriende, dan gaan hy aan in Levitikus 16, 18 en 19 en hy gaan aan en hy sê, dan moet hy, dit wil sê die hoëpriester, wat die offer bring namens die mense, na die altaar ingaan wat voor die aangesig van die Here is en daarvoor versoening doen. Hy moet die bloed van die bul neem en dit rondom die horings van die altaar stryk en met sy vinger van die bloed 7 maal daarop sprinkel. Weet jy dat ook hierdie vereiste was volkome vervul in Jesus se bloedoffer? Kom sou ek nou so sê, wel luister na hierdie dinge, want sy bloed het 7 keer gevloei tydens sy lyding. Jesus se bloed vloei in Getsemane, toe hy gaan bid het, en hy gesê, Vader, as dit moontlik is, laat hierdie beker by my verbygaan, maar nogtans nie my wil nie, maar u wil. Daar het Jesus in sy angs bloed gesweet. Gaan lees daarvan in Lukas 22, daarby vers 44. Dan sien ons ook in Johannes 18:22, Lukas 22:64, Matteus 26:67 en 68. Die tweede keer Jesus se bloed vloei tydens sy ondervraging toe hulle hom in die aangesig geslaan het. Nommer 2. Nommer 3. Jesus se bloed vloei tydens die geesteling, daar by die geeselpaal, toe hy na alle waarskynlikheid 39 houe toegedien is, so geslaan is dat jy sy ingewande kon sien.
Hy was geslaan met 'n kas waaraan daar stukkies been en yster ingevleg was. Hulle het sy rug oopgekloof, sy liggaam opgekloof. Ja, gaan lees daarvan in Johannes 19, maar gaan lees veral Jesaja 53. Hy het gelyk soos iemand van wie jou gelaat wil wegdraai. Jy wou nie kyk nie. En weet jy wat nog verder? Jesus se bloed vloei na die opsit van die doringkroon wat gevleg was van die pendorings. En wat hulle met geweld op sy kop gedruk het en hom daarna 'n riet in die hand gesteek het en hulle hom oor sy hoof geslaan het, Matteus 27 vers 28 tot 31. Hoe wreedaardig kan een mens nie wees teenoor ander nie. Vriende, dan lees ons verder, Jesus se bloed vloei ook op Golgotha. Op pad altens na Golgotha, op die Via Dolorosa, waar hy onder die gewig van 'n sware kruis wat hy moes dra, op sy stukken geslaande skouers, val hy op sy gesig. Hulle haal vir Simon van Sirene, wat heel waarskynlik van die jagveld af gekom het, en hulle dwing hom Jesus te help om sy kruis verder te dra, Johannes 19, ook Lukas 23. En dan natuurlik, vriende, Jesus bloed vloei tydens sy kruisiging. Lees weer opnuut van die kruisiging, daar in Lukas 23, en dan, Jesus se bloed vloei nadat hy gesterf het, met die insteek van die spies in sy sy. Ek weet die video het so effens langer vandag, maar ek wil dit vir jou sê, dat verder weet ons ook, dat Jesus op 7 plekke verwond was, sy 2 hande was deurboor, sy 2 voete was deurboor, en sy hoof en gesig was gewond deur die vuishoue en die doringkroon, sy rug was een massa wonde, en sy sy was deursteek met die spies. Daarom sing ons ook in die kerk, hy wys my sy hande, deurboor vir my sonde, hy wys my sy voete, vasgenaal aan die kruis, hy wys my sy hoof, en sy sy met die wonde, en nou min ek Jesus, want Jesus min my. God seën die broers en susters, en mag hy ook die boodskap seën. God seën u verder. Tot ons môre weer praat, dan sal ons 'n bietjie verder gaan, en dan gaan ons met u praat oor die noodsaaklikheid van Jesus se bloed vir ons volkome verlossing, maar tot môre, seëninge van ons Here Jesus Christus.